Gou Slim met Juffrou Mariska. Hallo maats. Vandag gaan ek vir julle 'n boekie lees oor 'n klein leeuetjie. Ek hoop julle hou daarvan. Die klein leeuetjie wat bang was. Geskryf deur Mariska Pieterse. Eendag in 'n warm, goue land, het daar 'n leeuetjie met die naam Leo gebly. Leo was klein. Sy maanhare was nog besig om te groei. Maar partykeer was hy bang. Een aand, toe die son sak, het die lug oranje en pers geword. En die skaduwees het lank geword. Leo kyk om hom en fluister: "Alles voel so groot en ek voel so klein." Hy hoor die wind wat deur die gras waai en dit laat sy hart vinniger klop. Toe hardloop Leo en kruip weg agter 'n bossie. "Ek wens ek was nie so bang nie," sê hy saggies. Net toe onthou hy iets wat sy mamma vir hom gesê het. "Wanneer jy bang voel, kan jy met God praat. Hy is altyd by jou." Leo maak sy oogies toe. "Liewe God, ek is bang, maar ek weet U is by my. Help my asseblief om dapper te wees." Stadig maak Leo sy oë weer oop. Die wind was nog daar. Die nag het nog gekom, maar iets binne hom het anders gevoel. Hy was nie meer alleen nie. Leo gee 'n klein treetjie vorentoe. Toe nog een. En toe kyk hy op. Die lug was vol pragtige sterre. Toe, in daardie stil oomblik, het Leo vrede gevoel. 'n Sagte, warm soort vrede. Hy glimlag 'n klein glimlag en sê: "Dankie God dat U by my is." Van daardie dag af, wanneer Leo dalk 'n bietjie bang gevoel het, het hy onthou hy was nooit alleen nie. Want God was altyd by hom, net soos God by elkeen van ons is. As jy hierdie video geniet het, maak seker om die like en die subscribe knoppie te klik. Sien jou volgende keer.